Hallo, julle CJ SD Solutions hierso. My naam is Petrus Smit. Ek is die projekbestuurder en in 2018 was daar 21 groot besigheidsdata oortredings wat reg oor die wêreld gestrek het. Hierdie besighede sluit in British Airways, die Singaporese gesondheidsdatabasis en goed soos cellulaire programme en sosiale media. En dit het miljoene mense geaffekteer. In vandagse wêreld is het uiters belangrik om jou persoonlike data asook jou besigheid se waardevolle inligting buite die bereik van cyberkrakers te hou. Ek is Henk en ek is die stelselontwerper. Ons bied 'n Suid-Afrikaanse virtuele privaat netwerk met 'n bediener in Suid-Afrika. Ons missie is om 'n stop te sit aan die cybermisdaad wat in die tegnologiese wêreld ontstaan. Ons ag dit belangrik en is ons doelwit om jou besigheids- en private inligting veilig te hou. My naam is Roan en ek is stelselbouer van die groep. Ons VPN encrypteer die jou data wat jy stuur en ontvang van die internet af met algoritmes om seker te maak dat niemand anders jou data of inligting in die hande kry nie. Ons het bedieners in Suid-Afrika wat beteken dat die internet vinnig en stabiel gaan wees. En ons het die kill switch tegnologie geïmplementeer wat beteken dat jou data nie weg kan raak of deur ander mense besigtig kan word, selfs al is daar 'n fout aan ons kant. Ons het 'n tegniese ondersteuningsspan wat jou 24/7 sal ondersteun indien jy enige probleme sou hê. En ons VPN het multiplatform ondersteuning, byvoorbeeld vir Windows, Linux, iOS en Android. Ons is baie ernstig oor ons diens en ons is ook baie ernstig oor ons kliënte se internetveiligheid. 3, 2, 1. Ek is Klute, ek is die stelselanalyseerder. Ons diens is vir enigiemand wat die internet gebruik en wat 'n betroubare of private toegang wil hê. Maar hoofsaaklik is dit vir groot of klein besighede wat hulle netwerk binne of buite die besigheid gebruik en waaraan werknemers of kliënte aan kan konnekteer. Ons pakkette. Ons het 'n 1 maand pakket vir R80. Dan het ons 'n 1 jaar pakket vir R25 'n maand. En as jy ons 3 jaar pakket vat vir R15 'n maand, kry jy 3 maande gratis. Ons bied 'n 30 dag geld terugvaarborg aan. Dankie.